Blad het my eintlik bietjie ontstel, as ek eerlik kan wees met jou. Ek is seker, jy weet en ons kykers weet, dat daar, ons het bietjie probleme met back and closure op die oomblik in ons buurland in Suid-Afrika. En ek wil nie te veel weggee nie, maar die foto's is nogal grafies en ek dink, dit skyn nogal die lig op hoe ernstig dit is en hoe ernstig ons dit moet opneem. En ek weet 'n groot gedeelte daarvan is die feit dat mense alweer, en ons het dieselfde storie gehad met die Afrika Perdesiek laas jaar, mense alweer nie reg te werke gaan oor enstowwe nie. En wat hulle sê is dat die enstowwe kan nie net deur enige Janrap gegee word nie. Jy kan nie net besluit jy spuit nou jou diere in vir back and closure want jy voel so nie. En hulle doen dan ook 'n beroep, die ministerie doen 'n beroep op die mense om asseblief seker te maak jy kry jou enstowwe eerstens op die regte plekke. Moenie net by een of ander winkel wat jy nou sien dit verkoop omdat hulle wil ek sê vrees aanjaag. Moenie by enige winkel jou enstof koop nie, maak seker jy kry dit deur 'n ordentlike apteek en 'n ordentlike veearts want dit kan net so gevaarlik raak. En veral wat jy weet, veroorsaak jy dalk die verspreiding daarvan. En dan weet ek natuurlik ook die bedreiging van die back and closure in ons land is verskriklik groot, want dit gaan 'n baie groot invloed hê op ons livestock. En 'n groot ding wat ons kollega Jacques vir my genoem het vandag is dat as back and closure eers hier is, dan there's no saving us.